my keel as ek weer aan daai nare storie dink. Ai, toggie. Ek het so lekker by die skou gestaan saam met mamma en pappa en kyk na die vliegtuigies hoe hulle om en om en om gevlieg het. En toe ek weer kyk, dis mamma en pappa weg. Skoon veld weg. Ek het geloer hierdie kant toe, daardie kant toe. Maar hulle was nêrens nie. Ek was alleen. Ek wou eers begin bang word het. Toe dink ek ek moenie. En toe roep ek mamma, mamma, mamma. Maar mamma het nie gehoor nie. Toe raak ek benoud. En toe voel ek hoe my oogies vol trane word. Mamma! Mamma! Ai, toggie, my ma was nêrens nie. Net klomp aan 'n tannies en oomies. Ai, toggie, toe roep ek weer. Mamma! En toe, so waar, voel ek my ma se hand op my skouer. Ek was nog nooit so by my ma te sien. Ek was so bang, baie, baie bang. Toe sê my pa, dat Jesus, die goeie herder, ook so roep na sy skaapies wat weg is. En, al is daar net een skaapie weg, net een, gaan swaai hom. Ek sy my gesoek het. Hy het my gelos nie. Hy het my gesoek en gesoek, tot hulle my kry. Ek dan, klein skaapies, roep ook so vir die herder. En die herder gesoek hulle, die goeie herder. Los mooi sy skapies nie. Sondag gaan die domme duivels vertel dat Jesus sê, ek is die goeie herder. Ek soek al my kinders.